Mijn naam is Koos Venter, ek is hoof hier by Hoërskool Acacia van 2011 af. Hoërskool Acacia is 'n gemeenskapskool. Leerders kom uit ons gemeenskap Acacia uit. So 1030 leerders wat op die 10de skooldag in 2015 hier by ons ingeskryf was. Ons is 'n parallel medium skool, bedoelende ons het 'n Afrikaanse baan en 'n Engelse baan kinders wat ons onderrig hier by ons skool. Ja, ek dink dit is baie belangrik en dit is hoekom ek ook gewillig is om sulke programme by ons skool toe te laat. Lifeline, dit is vir die kind 'n noodkreet, want hulle is nie baie keer gewillig om sake by die skool aan te spreek nie, veral jou hoërskoolleder wat baie meer skugter is, en dit bied vir hulle 'n geleentheid om as daar iets is wat hulle pla, by hulle huis, in 'n situasie waarin hulle is, waar hulle dit dan anoniem kan aanmeld. En dit is hoekom ek ook baie gewillig was om die geleentheid te skep vir ons leerders, wat ons van tyd tot tyd doen, om vir hulle daai geleentheid te bied. Ek weet ons kinders is baie opgewonde oor so iets, veral as jy dit kombineer met musiek, en ek dink dit is die regte resep wat julle het om die kinders te bereik. Ek dink die kinders was baie ontvanklik daarvoor gewees, en van die kinders dalk nie aanklank gevind daarby nie, maar ek dink die boodskap wat hulle ontvang het van jouself af, sal vir hulle die regte inligting gee om as daar iets in hulle lewens wat hulle pla, sal hulle vrymoedigheid hê om dit anoniem aan te meld. So ek dink dit is regtig sinvol en ek wil vir julle sterkte toewens. Ek wil ook dankie sê vir dit wat julle doen vir ons jeug. Want ons het stikkende huise, kinders waar dit moeilik gaan, wat moeilike omstandighede het, waarvan ons ook nie altyd bewus is nie. En dit skep vir hulle 'n platform om sulke goed aan te meld. I want you to know that you are not alone. There's someone out there who knows how you feel and they care about how you feel. They care about your dreams, they care about your problems, and they want to help you get through it. Do you know who this someone is? Okay, let me tell you. This someone is called Lifeline. Can I hear you say Lifeline? Woo, very cool. Ja, boodskap vir jeug, dit is ons doel by die in die onderwys. Ons moet die kinders reg voorberei vir die volwasse lewe. En daar's baie dinge wat gebeur in die kinders se lewens. Ons bied die geleentheid vir hulle by die skool ook, waar ons op maatskaplike vlak, waar ek nie ek nie, die beheerliggaam twee sielkundiges ook hier kontrakteer by ons skool, wat kyk na die maatskaplike probleme, die sosiale probleme, die emosionele probleme. So ons spreek dit ook aan, en ek wil vir die kinders, vir die jeug sê, as daar moeilike omstandighede is wat jy nie met ons kan bespreek nie, en ek praat hier spesifiek van ons skoolse leerders, neem die vrymoedigheid, Lifeline is daar, meld dit by hulle aan, hulle sal julle behulpsaam wees, julle het die boodskap gekry hoe hulle dit ook hanteer.